Ok, snoek op 'n drop shot. Kyk hoe lyk hulle op die TV. Dis kyk of ons hulle kan afneem. Kyk hoe sit die snoeke daar so so. Right. Sy aan. Mis. Ok. Sak, sak. Ok. Ok, sit gegaan en nie verloor aan. Ok, hulle het die dropshot opgevreet en my pa sit gegaan en nie weer op. Kyk weer hier na die TV. Kyk hoe swem die snoeke daar so. Right. Draai weer. Ek sien hulle nog daar op die ekke hoor. 12, tussen 8 en 12 meter. Maar die skool het nou aanbeweeg. Ek sien nou, op sy 12 meter kom hulle weer deur. Ons is nou so 7,5 kilometer van die wal af. Skoen is rok sal gelap. Die snoek byt al die laaste 2 weke dikkies. Ek sien hulle op 12 meter hoor. Aan. Daar sê jy, Jan. Mooi man, mooi. Dis nou snoek op 'n drop shot. Groot spaard. Nou moet die taxman net wegbly. Hy is jou lekker rond, jong. Ding ding, we roep sing hy lyn. Hou kom hy. Hou sy. Oei, kry hom in die skyt in. Kry hom in. Kom hy. Hey. Hou ons daar in die lug as hy nou eendag stil is. Kyk aso. Snoek op 'n drop shot manne, dis hoe dit gedoen word in die Weskus. Lekker sport. Dankie pa. Hier kom nog een op die drop shot. Ek het nie beplan om nog af te neem nie. Maar hulle is so dik aan die bytiese, so kom ons wys net gou die laaste ene. Dis die laaste snoek vir die dag aan ons kwota, nê. 20, hier is nommer 20. Ja? Ja. Ok. Manne, kom my. Eens kyk of ons hom kan sien opkom. Right. Rene het sieke een bykie lijn gevat, dat hy so lang vat om op te kom. Ah, kruip hy weg. Hy was lekker diep die oukie. En
hy kom en hy kom en hy kom en hy hoef nie opkom nie. Hier kom hy nou, hier sê nou. Hier sê nou ons. Waar is hy vis, waar is hy, waar is hy? So ja! Lekke wiske snoek. Assai, wel gedaan. Wel gedaan, 20 snoeke vir die dag, nou kan ons huis toe. Kijk hy ding sy tanne. Jee, papa. Hey, seer man. Daar leem. O, daar is die ander loer, check hom. Asai, wees die man hoe breek hom en sy snoek sy nek. Ok. Haal so met die drop shot uit daar, asai, mooi. Selwitsch. Hy is bykie stikkend gebyt. Asai, dis dit. Tot later.